Goeienaand aan allemaal wat ingeskakel het vanavond. Ons hoop het een baie, baie speciale week so ver gehad, vooral die dinsdag, en dat jullie die vreugde van die Heere geniet het. Ek het nog niet eens gesê nie, maar ek wil aan vir jou sê, die Heere is lief vir jou, man. Hy kyk uit vir jou en hy geef jou om, en ons het weer vanavond so kostbare voorreg om met sy woord uit te lees. Dis waar ons vasthou in die tyd, dis dikwels vir ons die enigste bron van waarheid, as ons as kinders die waarheid gaan uithaal uit die skrif uit. Ek is steeds bezig met, om met julle te handel, die pelgrimsliedere met julle te handel, of die bedevaartsliedere. Ons kom nou hier aan die einde, onthou ons het daar nou stuk, Psalm 120 het ons begin, net so na Psalm 119, 120 begin die bedevaartsliedere, en het eindig by Psalm 134. Ek is vanavond by Psalm 133. Dit is my laaste aand wat ek nou met u gaan hanteer, die pelgrimsliedere. Hierna gaan ons oor in die Pinkstertyd in, die meneer Johan gaan donderdag aand vir ons baie speciaal inlei met die hemelvaart oordenking en die skrif wat ons gedeel gaan word, en dan sondag gaan ons stadig vir ons gereed kry rondom die hele ervaring van die Pinkster en 'n bietjie fokus op die Heilige Gees en leringe rondom die Heilige Gees. Ek wil baie graag hierdie gedeelte aan die voorop Psalm 133 wat gaan oor Dawid wat skryf, en miskien in Dawid se hart is sy opgewonde oor die eenheid wat onder die stamme van die volk van die Here is, toe hulle hom in die eenheid stem gekies het om koning te wees. Moontlik dink hy aan sy seuns, hy het baie seuns gehad, en die van die wat seuns het weet, hulle is nogal moeilik partykeer om te hanteer in die ontwikkeling van hulle persoonlikheid en hulle karakters. En dikwels is dit moeilik vir broers om vrede onder mekaar te hê. Dit lyk of die dogters makliker vrede onder mekaar het. Ek weet nou, ek het net seuns gehad. En vir my was dit nog partykeer dat ek die wysheid van Salomo nodig gehad vir my seuns, ek het maar 3 gehad. Miskien dink hy daaraan, ons weet nie. Maar ek dink dit is belangrik wanneer ons daaraan dink dat hierdie is 'n bedevaartslied wat geskryf is in voorbereiding waar jy met God wil ontmoet. So jy's op pad Jerusalem toe, daar gaan jy Sinai toe. Miskien is daar 'n spesiale plek wat jy ook in die eie hart voorberei, 'n plek waar jy in u gaan as die aansig van die Here. So ek het so baie sulke plekkies waar jy in ek ry, klim op die motorfiets en ry ek om die aansig van die Here te gaan soek, op plekke waar ek baie spesiale teenwoordigheid van die Here ervaar. Maar hier is 'n belangrike stelling wat hier gemaak word, wat ek graag met u wil deel, ek wil dit deurtrek in die Nuwe Testament toe ook. En daarom wil ek vir die voorlees uit Psalm 133 en vir die lees van vers 1. Hier is natuurlik 'n pelgrimslied van Dawid. Die opskrif sê, as broers een gesin saam. Vers 1 sê, hoe goed en hoe mooi is dit, as broers eensgesind saam woon. Dit is soos reukolie van die kop af, die wat in die baard afloop, die baard van Aaron, af tot die soem van sy klere. En dan vooral vers 3 wil ek graag op fokus. Vers 3 sê die volgende, dit is soos die dou van Hermonberg, wat op die berge by Sion val. Dan weer eens waar broers so saam woon, skenk die Here sy seën, 'n lang, lang lewe. Ek wil baie graag vir julle lees hier uit Spreuke, is dit interessante gedeelte daar nou sukses van Spreuke, waar daar 'n stelling gemaak word dat die Here hart 6 dinge. Die voorlaaste in vers 19 sê, 'n getuie wat lieg, dit haat God. En dan baie interessant was daar 'n opmerking wat gemaak word, en iemand wat ruzie stook tussen broers. Verskriklike stelling wat gemaak word. Die Here hou vir jou dop as jy ruzie stook tussen broers. En dan die baie bekende gedeelte in Matteus. Matteus wil ek graag dan ook aan u voorhou, Matteus hoofstuk 5 vanaf vers 23. Kom ons lees net daai gedeelte baie spesiaal saam. Die Bybel sê, as jy dus jou gawe na die altaar toe bring en jy daar byval dat jou broer iets teen jou het, laat staan jou gawe daar by die altaar en gemaak eers vrede met jou broer en kom dan en bring jou gawe. Interessante gedeeltes wat ek, of tekste wat hierdie tekst van vanavond so spesiaal ondersteun. So kyk na hierdie gedeeltes, is so spesiaal as hy begin dit te sê waar broers so saam woon in lewe, in vrede en eensgesindheid. En vriende, dit is meer as net vrede en eensgesindheid. Dit is 'n verhouding waarin broers
energie put uit mekaar uit. Hulle kry krag uit mekaar in die verhouding wat hulle mekaar sien. As hulle mekaar so sien, dan spring daar iets binne in hulle en hulle is opgewonde. Hulle is, dit is meer as mentorskap. Jy het 'n behawe wanneer jy by broer kom met wie jy goed oor die weg kom. Dis die stelling wat gemaak word en dan vergelyk Dawid dit met die salwing wat die priesters moes hê voor hulle in die heiligheid van God ingaan in die tabernakel en ook in die tempel. Dit is een lieflike geur van die aangesig van God. So oorvloedig, soos op sy baard, loop af tot op sy klere. En dis omtrent die toestemming wat hulle het as hulle in die teenwoordigheid van God ingaan met hierdie hulle ryk goed, dis 'n welrekende geur voor die aangesig van God. Hy sê dis so wonderlik, dis soos die dou wat op die Hermonsberg en op Sionsberg val, wat baie droog is en daardie dou wat val is 'n verkoeking en vir die plante is dit 'n bron van lewe. So is dit wanneer broers saam woon. Dis dan wanneer ons vra dat die Here vir ons help, nie net in die tyd waarin ons lewe, dat ons as kinders van die Here nie net lig sal wees nie, maar dat ons bedoeling met mense sal wees, die tweede belangrike gebod, ons moet ons naaste lief hê soos onsself, dat ons 'n lewe van vrede en verhouding met mense sal bou, dat mense vreugde sal vind, om vriende met ons te wees. Ek het nou sondag genoem, my gesig partykeer lyk baie nors, maar regtig, dit wat op my gesig staan, gaan nie regtig in my hart aan nie. Ek wil vriendelik wees, en ek wens wil hê die mense moet ek vriendelik aanskou, en aanvaar, want ons in hierdie dae, is die vreugde en die krag van die wêreld, wat in so donker gehul is. In hierdie tyd mag die Here vir ons vrede gee by ons huise, daar was ingehokkes, kan dit partykeer baie, geweldig kompeterend wees, en uitdaging wees, maar met die Here in ons harte, kom ons bou die verhoudings, kom ons wees 'n vreugde voor die aangesig van die Here in die verhoudings met mekaar. Kom ons bid net saam. Ons sê, Hemelse Vader, dank u dat u die God van liefde vir ons kan kom leer hoe om met ons mense oor die weg te kom, die mense vir wie ons gegee het, ons vriende, ons familie, ons vriendinne, ons kinders. Help vir ons dat in die dae dat ons nie net die gesindheid sal openbaar nie, maar Here dat ons krag by mekaar sal kry as 'n bron van vreugde en hoop en liefde in hierdie dae ook. Mag die vrede regtig in ons huise wees en waar ons ook al in die wêreld ingaan, mag ons hierdie vreugde en liefde ook uitdra van die verhoudings waar ons met mekaar staan. Al die eer behoort aan U vir die wyse hoe U ons kom leer om verhoudings met mekaar te staan ook. Amen. Mag die Here vir u seën, almal wat ingeskakel het, mag die Here vir u seën, mag u sy vrede ervaar. En kom ons bou die verhoudings. Dat ons selfs soos daai tannie het ons gesê, daar mag nie 'n miswolkie tussen ons en God wees nie. Dit moet 'n rein verhouding wees. Mag dit ook so wees tussen ons en tussen ons mense. Mag nie so 'n miswolkie wees nie. Kom ons wees een, eensgesind voor die aangesig van die Here. Al die eer behoort aan God. Sterkte vir u, seën vir u tot ons mekaar weer sien soos die Here wil. Totsiens, totsiens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Totsiens.